Hallo en welkom by vandag se video, waar ons die check-beperking in SQL Server gaan ondersoek, 'n kragtige kenmerk wat help om reëls op kolomwaardes af te dwing, wat verseker dat slegs geldige en konsekwente data in jou tabelle ingevoer word. 'n Kontrolebeperking valideer dit die waardes in 'n kolom voldoen aan 'n spesifieke voorwaarde, wat help om die akkuraatheid van data binne 'n tabel te handhaaf. Dit is ook belangrik om daarop te let dat 'n check-beperking tydens tabelskepping toegepas kan word of later bygevoeg kan word met behulp van die alter table-stelling. Byvoorbeeld, deur die opdrag te gebruik alter table students add constraint skage check, ouderdom groter as 18, skep 'n check-beperking wat verseker dat die ouderdom kolom slegs waardes van 18 of ouer bevat. As iemand probeer om 'n rekord met 'n ouderdomswaarde minder as 18 in te voeg of op te dateer, sal SQL Server daardie bewerking verwerp om data-integriteit te handhaaf. Die check-beperking verhoed dat ongeldige of onvanpaste data in die database gestoor word. Dit handhaaf ook besigheidsreëls direk binne die database struktuur self. En laastens verbeter die check-beperking databetroubaarheid en verminder foute tydens data-invoer, wat oor die algemeen skoner en meer konsekwente inligting verseker. Kortliks, die check-beperking is 'n eenvoudige maar kragtige instrument wat jou database akkuraat en betroubaar hou deur data op kolomvlak te valideer. Dankie vir die kyk en moenie vergeet om volgende keer by ons aan te sluit terwyl ons aanhou leer hoe om data-integriteit in SQL Server te handhaaf nie.